Vandag is ons teksvers: Terwyl ek 'n loflied sing, wil ek aan U 'n offer bring. Wat ek beloof het, sal ek doen. Hulp kom net van die Here af. Jona 2 vers 9. Stel jou voor, Jona sit in die donker, stinkende ingewande van 'n groot vis, seewier om sy kop gedraai, terwyl die see hom steeds vasdruk. Dit is een van die donkerste oomblikke in sy lewe, as gevolg van sy eie ongehoorsaamheid. Tog kom daar uit hierdie diepte 'n loflied. Hy beloof om aan God 'n offer van danksegging te bring, sy geloftes na hom te kom en verklaar die sleutelwaarheid: hulp kom net van die Here af. Dit is lofprysing in die moeilikste plek. Nie na die verlossing nie, maar tydens die krisis. Wat beteken dit vir ons vandag? Lof is 'n offer. Soms voel dit nie natuurlik om te loof wanneer jy in die vis is nie. Dis kos iets. Dit is 'n offer van geloof. Voltooi jou geloftes. Jona onthou sy beloftes aan God. Vandag kan ons ook vra: wat het ek al aan die Here beloof? Wat kan ek vandag nakom? Verlossing kom van die Here alleen. Nie van ons eie planne nie, van mense, nie van geluk nie, net van hom. Hierdie waarheid bring hoop, selfs in die donkerste see. Loof hom in die donker. Kies vandag, selfs as dinge swaar is, om 'n stem van lof te word. Hoor, sing hardop, bid dankseggend, of skryf neer wat jy aan God dankbaar is. Vertrou op sy hulp. Bring jou huidige vis na hom toe en verklaar: hulp kom net van U af. Maak jou geloftes waar. Dink aan een ding wat jy al lankal aan God beloof het en neem vandag 'n klein stap om dit na te kom. Kom ons bid saam. Here, selfs uit ons donkerste plekke wil ons U loof. Dankie dat hulp net van U afkom. Ons bring vandag ons offers van danksegging en beloof om getrou te wees aan wat ons aan U gesê het. Red ons, Here, soos U vir Jona gered het. Amen.